Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom weer eens by ons oordeenkings. Dankie dat jy hierdie week ingeskakel het. Ons praat hierdie week oor hoe om Jesus se stem te herken. En ons het vir mekaar tot dusver gesê, die geheim, die groot geheim is om 'n nederige hart te ontwikkel. Matteus 5 sê vir ons dat ons moet arm word van gees. Dan sal ons die koninkryk van die hemele beerwe. Ons moet 'n desperaatheid ontwikkel. Ons moet nederig wees, afhanklik wees van God en sodoende kan hy meer met ons praat. Nou ons kyk vandag na 'n gedeelte in Johannes 5 vers 30. Kom ons lees dit saam. Ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. Ek dink dit was Jesus se boodskap gewees. Oor en oor lees ons dit in die evangelies hoe Jesus op 'n nederige manier in hierdie wêreld ingekom het, in 'n krib gebore is en sy hele lewe het hieroor gegaan. Hy was afhanklik van sy Vader gewees. Hy het in afhanklikheid geleef met 'n nederige hart en hy sê dit hier vir ons in Johannes 5. Ek doen niks uit myself nie. Ek praat nie uit myself nie. Ek doen alles in gehoorsaamheid aan my Vader en dit wat hy vir my sê, sê ek en die opdragte wat hy vir my gee, dit doen ek. Dit praat van 'n nederige gesindheid en mag ek en jy so 'n gesindheid ontwikkel. Mag ek en jy in sulke afhanklikheid leef. In 'n afhanklikheid leef aan ons Vader en sê ek sê net wat ek hoor en ek doen net wat hy vir my sê om te doen. Mag ons mense wees wat leef met sulke afhanklikheid elke dag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons u kinders kan wees, volgelinge van Jesus kan wees. En dankie dat u ons uitnooi om meer soos u te leef, maar ook te leef in afhanklikheid. In afhanklikheid teenoor u te leef en op 'n plek in ons lewe te kom in nederigheid waar ons sê ek doen niks en ek sê niks as ek dit nie by my Vader gehoor het of by my Vader dit gesien het. En maak ons mense wat in groter afhanklikheid en nederigheid sal leef elke dag, is my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie. Geniet die res van jou dag. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.